Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet het, my naam is Gerard en hier by Doxadou Tuinroete is ons so opgewonde om vir jou welkom te sê en deel te maak van hierdie aanlyn belewenis. Ons aanlyn belewenis is nou 'n bietjie anders, dis net die familie nuus en die boodskap en ons vertrou dat dit regtig vir jou 'n inspirasie gaan wees vandag. So kom ons gaan saam bid en dan luister ons 'n bietjie na familie nuus. Here, baie dankie vir hierdie tyd wat ons kan eenkant sit en dankie vir u teenwoordigheid in elkeen van ons se lewens en ons wy hierdie tyd aan u toe dat u dit sal gebruik vir u doel met elkeen van ons se lewens in die naam van Jesus. Amen. Dis dan ook my voorreg om familie nuus met jou te deel. Doxadou Tuinroete, ons is 'n familie op 'n missie en die 14de Augustus skop hierdie seisoen van impak af. As jy miskien nog nie gehoor het van Impak nie, dis 'n 6 weke tydperk waar ons mense gaan nooi vir 'n gesprek oor die sin van die lewe en oor geloof. Wie nooi ons? Enige iemand oor wie jy wonder. Stap hierdie ou pad met Jesus, weet hy dat Jesus hom liefhet en 'n plan het vir sy of haar lewe. Het die persoon miskien 'n bietjie die pad byster geraak? Iemand wat kerkloos is, enige iemand waaroor jy wonder, kan jy nooi, want dit gaan 'n veilige, nie veroordelende omgewing wees, waarbinne ons gesprekke gaan hê oor die sin van die lewe en geloof. Dit is Impak. In opbou tot Impak is daar 'n paar goed wat ons nou doen. Ons het vandag, die Sondag wat hierdie boodskappe uitgesaai word, het ons 'n opleidings- of 'n toerustingsgeleentheid by George 11:00 by Mossebaai Campus 5:30. En jy kan dit gerus bywoon. Daar gaan ons bietjie verder gesels oor hoe lyk so 'n gespreksaand. Ons gaan die Alpha video's mos gebruik vir die gesprekke. Maar wat gaan ons nog doen? So as jy 'n host is, moet jy asseblief hierdie geleentheid bywoon, maar jy kan ook die geleentheid bywoon as jy net wil deelneem aan die gesprek, want dit gaan jou help om deel te neem. En dan wil ek jou ook uitnooi. As jy nog nie in 'n groep is waar so 'n gesprek gaan plaasvind. Jy wil nie self host nie, maar jy wil deel wees van so 'n groep. Asseblief kontak jou kampus, WhatsApp, stuur 'n e-pos, gee vir ons jou kontakbesonderhede sodat ons jou kan connect met so 'n gespreksgroep. En vriende, dan bid ons. Ons bid nou vir oop deure. Ons bid vir geleenthede om mense te nooi. Ons bid vir geleenthede waar ons sulke gesprekke aan die gang kan sit. Ons bid vir hosts. Ons bid vir nog hosts, nog mense wat bereid is om so 'n gesprek te host. En ons vertrou die Here. Ons al ons kampusse van Mossebaai en George en ook die twee kampusse in PE, die kampusse van die Doxadou Tuinroete gaan deelneem en ons vertrou die Here vir 500 mense wat 'n besluit gaan neem om Jesus te volg. So in voorbereiding is dit dan nou week 2 van Ek is bereid, ons voorbereidingstydperk vir Impak wat 14 Augustus afskop. Kom ons kyk na die volgende video en dan gesels ons verder. So ons het verlede week begin met die 3 weke se opbou na Impak wat 14 Augustus afskop. En ons het verlede week gesels oor die dringendheid in Jesus se sending waarvan ons nou deel is. As jy nie deel van die boodskap was nie, verlede week se boodskap is aanlyn beskikbaar, maar ons het gesels daaroor dat Jesus stuur ons as sy volgelinge en ons is nou deel van sy mission, sy sending. In Doxadou praat ons baie van missional individuals. Dis wat dit vir ons beteken om in Jesus te glo.
ons is gestuur. Ons is deel van God se sending na hierdie wêreld toe. As Jesus kyk na elke mens wat dwars deur hierdie tuinroete leef, vir wie hy sy lewe gegee het sodat hulle deel kan wees van sy koninkryk, die liefde van Christus vir elke mens dring nou ook vir ons. Paulus skryf dit in 2 Korintiërs 5. Dis deel van ons DNA, hierdie dringendheid. Dis 'n dringendheid wat gemotiveer is deur liefde. En ek wil vandag so 'n bietjie verder oor dit gesels en jou uitnooi om saam met my te dink oor hoe lyk dit in praktyk? Hoe lyk 'n missional individual se lewe? Die Engels het 'n woordjie engage. Hoe engage 'n missionele individu, 'n missionele gemeente? Hoe engage ons met ons omgewing? Hoe lyk dit? En ons gaan lees uit 1 Petrus 3 uit. Petrus skryf vir mense wat in moeilike omstandighede is. Van hulle is uit hulle families uitgeskop omdat hulle in Jesus glo. Van hulle het hulle werke verloor. Van hulle word gedreig en beledig en vervolg. Van hulle verloor selfs hulle lewens. En Petrus skryf vir hulle oor hoe lyk dit engagement met die wêreld waarin jy lewe. Net voor ons luister na wat Petrus skryf, wil ek jou uitnooi. Ek wil 'n beeld skep. Iets wat jy ken 10-10-1 en ek wil jou uitnooi om dit byderhand te hou, net so in gedagte te hou. Het jy ook al in iemand anders se motor ingeklim en jy moet nou bestuur? Jy moet nou die ou se kar ry. Nou moet jy eers sien waar alles is, speeltjies stel. Okay, die flikkerligte is die kant soos by my kar nie. Dis outomaties, so daar's net twee pedale. Ek moet nou nie 'n derde pedaal soekie want dan trap ek miskien hier iets dan trap ek miskien die rem in plaas van die clutch en dan is dit groot moeilikheid. So jy vergewis jouself van alles en dan settle jy nou en jy begin bestuur en soos wat jy bestuur, vergeet jy, jy's nou in 'n ander voertuig. En dan sit jy die flikkerlig aan en dit is die wipers, né? Of so iets. Hou daai beeld naby want ek het 'n vermoede dat as ons regtig ons roeping uitleef, as ons is nou die voertuig van God se sending, gaan dit miskien van ons vra dat ons anders engage met ons omgewing en partykeer kan 'n ou vergeet en dan val jy terug op ou gewoontes. Hou dit in gedagte, ons lees wat skryf Petrus. Ten slotte, 1 Petrus 3 vers 8, ten slotte, wees almal eensgesind, medelydend, liefdevol, goedhartig, nederig. Moenie kwaad met kwaad vergeld of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. En dan haal hy Psalm 34 aan waar die psalmskrywer met groot wysheid sê, as jy lief is vir die lewe en jy wil lank lewe, moet jy jou mond bewaar. Dit wat jy sê, moenie kwaad praat nie, moet ook nie kwaad doen nie. En dan gaan hy aan, wie sal julle kwaad aandoen as julle julle beywer vir wat goed is? Maar selfs al sou julle ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. So Petrus praat hier met mense, God se sending, sy voertuig na die wêreld toe. En hulle het nou op maniere met mense engage en hulle kry nou teenkanting. Daar's beledigings, daar's mense wat hulle kwaad aandoen. En jy kan nou vinnig terugval op ou gewoontes. Ek was gewoond daaraan. As mense my beledig, dan beledig ek terug. As mense my kwaad aandoen, dan kry ek hulle terug. Dis verskriklik erg en onthou Petrus praat uit ondervinding hierso. Petrus is die ou wat toe hulle vir Jesus vang, toe kap hy die ou se oor af. Petrus moes bekeer. Hy moes ou gewoontes laat los. Dis baie erg as ons dink ons kan aangaan met ou gewoontes terwyl ons nou deel is van God se voertuig, sy sending. Ons engage nou op 'n ander manier. Hoe lyk dit? Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Dis wat jy nie doen nie. Wat doen jy? Jy seën. Jy's 'n seën. Dis waarvoor jy geroep is. Ons roeping, ons engagement met hierdie wêreld
is om 'n seën te wees. Ons voeg waarde toe. Ons maak dinge beter. Ons is 'n seën. En Doksadou praat ons baie van die 8 sfere van die samelewing en jy sal sien as jy kyk na die impakprentjie, is daar die sfere, sport en daar's kuns en kultuur en daar's die regerings en daar's die sosiale en maatskaplike dienste, daar's die opvoedkunde, daar's die kerk. Dis alles sfere van ons samelewing. Ons is geroep in om in daai omgewings 'n seën te wees. Hoe lyk ons engagement met die wêreld? Ons is 'n seën. En vriende, dis die voertuig waarvan ek en jy nou deel is, God se sending na die wêreld toe. Ek wil jou uitnooi. Omdat dit die Here se sending is waarvan hy jou deel maak, kan jy hom hiervoor vertrou. Here, hoe kan ek by my werk, in die besigheid of in die regering, in die munisipaliteit of in maatskaplike dienste, hoe kan ek 'n seën wees? Hoe kan ek 'n bydra maak dat dinge beter word? Hoe wonderlik sal dit wees as die kerk so betrokke is dat dat die omgewings ons sal mis as ons nie daar is nie. En dan dink ek aan ou gewoontes. Ou maniere van kerk engagement met die wêreld. Ek dink aan hoe ek groot geword het, die protesterende kerk. Jy het die kerk baie duidelik gehoor as hulle teen iets is. Ander tye het jy amper niks van hulle gehoor nie, maar as hulle teen iets is, dan hoor jy hulle baie duidelik. Die protesterende kerk. Miskien omdat ons protestante is, is daar iets van dit in ons agterkoppe. Die afwesige kerk. Ek het baie keer gesien, die kerk is nêrens betrokke nie. Nie by skole nie, nie by die ekonomiese sektor in ons samelewing nie, nie by die regering afdeling, kuns en kultuur. Die kerk is op hulle eie. Ons is apart, ons is nie van die wêreld nie. Ons is eenkant die afwesige kerk. Ou gewoontes. Ou gewoontes, het jy al die kulturele kerk gesien? Die kerk wat net soos hulle kultuur is. Daar's geen verskil nie. Ons het ons kultuur net so gevat en dis wie ons is. Ons bevraagteken niks nie. Ons val in ons kultuur in sonde om eers te dink. Ou gewoontes wat maklik kan terugslaan as ons vergeet ons is nou deel van God se sending. Hoe beskryf ons kerk wat deel is van God se sending, 'n missional community? Baie mense skryf oor hierdie verskillende tipe maniere van kerk wees en dan praat hulle van die geïnkarneerde kerk. Nou ons glo nie in reïnkarnasie nie. Onthou jy Johannes 1 wat Jesus beskryf, in die begin was die woord was by God, die woord was God. Die woord het vlees geword. God se lewe het hier in ons omgewings 'n werklikheid geword. God se koninkryk. Ons is nie van die wêreld nie, maar ons is in die wêreld. Ons is betrokke en ons is 'n seën, geïnkarneerde kerk, 'n missional community. En hoekom dink ons kan 'n seën wees? Waar kom dit vandaan? Petrus skryf hier, want daar's 'n hoop wat in ons lewe. Kan ek net gou dit sê? Daar's soveel vrees in ons wêreld. Soveel. En Petrus skryf hierso, ons moenie vir mense bang wees nie. Een van die vertalings vertaal dit so: Don't fear what they fear. Het jy al gesien mense kan jou net of baie keer as mense jou dreig, dan dreig hulle jou met dinge waarvoor hulle bang is. Ons word nie gedryf deur vrees nie. Die currency, die eenheid waarin ons lewe is nie vrees nie, dis hoop. Daar's 'n hoop wat in ons lewe. Jesus. En as jy Jesus ken, dan weet jy hy is die een deur wie alles geskep is en soos Kolossense 1 nou sê, alles weer met God versoen is. Het sy besigheid, het sy kuns en kultuur, het sy sport, het sy regering, het sy kerk, het sy opvoedkunde. Alles is nou weer met God versoen deur Jesus. So daar is letterlik hoop vir alles. En dis hoekom ons nou met 'n ander ingesteldheid. In Doksadou praat ons baie van die teenoorgestelde gees. Ons gaan met 'n ander ingesteldheid na ons wêreld toe. Ons het 'n lewende hoop en ons is hier om 'n seën te wees. Dis waarvoor ons geroep is. Vriende, dit is die een deel van engagement waarvoor jy
die Here kan vertrou in jou lewe, want dit is sy sending waarvan jy nou deel is. Daar's 'n ander deel van engagement en dis die deel wat ons baie gaan beklemtoon met impak. Petrus skryf hierso dat daar 'n gereedheid moet wees by elkeen van ons, 'n gereedheid om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Mense moet sien, mense moet beleef dat God se koninkryk is 'n koninkryk wat seën, wat dinge beter maak. En as Jesus die middelpunt van enigiets is, raak daai area van die lewe beter, want dis deur hom geskep. So dit werk beter as hy die middelpunt is. Mense moet dit beleef. Maar daar's 'n ou gewoonte van kerk wees. En dis 'n gewoonte wat baie keer in reaksie gekom het omdat baie mense gepreek het vir die wêreld, maar hulle lewens was nie 'n seën nie. So het baie mense dan begin sê, en daar's 'n bekende spreekwoord wat dit mos nou sê, preach the gospel and if necessary use words. Eintlik is dit nie waar nie. Daar's 'n deel van ons engagement met die wêreld waar mense moet kan hoor. Hulle moet kan vra, hoekom het jy hoop? Hoekom maak jy dinge beter? En dan moet hulle kan hoor. Daar's 'n ou gewoonte wat sê, dis net party van ons wat predikante is en dis die mense wat vertel, die res van ons, ons wys net ons lewe goeie lewens, ons lewe voorbeeldige lewens. Dis nie die waarheid nie. Petrus sê hierso, elkeen van ons moet gereed wees om 'n antwoord te kan gee, want mense het nodig om ook te hoor. En dis die deel wat ons baie sterk gaan beklemtoon met die 6 weke van impak. Impak gaan oor gesprekke waar mense kan hoor, waar mense self kan sê wat dink hulle, is daar meer aan die lewe, wat dink hulle oor Jesus? Mense kan dit self sê. Maar die video's wat ons gaan kyk is die Alpha video's en dit is skitterend gedoen op 'n manier wat glad jou nie in 'n hoek druk en sê jy moet dit glo nie. Vertel dit die boodskap van Jesus. Paulus sê op 'n stadium dat geloof kom deur die gehoor en die gehoor kom deur die boodskap oor Christus. Mense het nodig om te hoor. En die uitnodiging van impak is elkeen van ons kan nou deelneem aan 'n, kan ek sê, metode waar almal kan hoor die boodskap oor Jesus. En vriende, dis hoekom as ons nou bid, dan bid ons nou vir mense wat ons kan nooi. Ons bid vir gesprekke, ons bid vir vennote wat nou gesprekke kan aan die gang sit. Ons bid sodat daar nou gesprekke kan wees, want mense het nodig om te hoor. Dis deur die gehoor wat Jesus hulle gaan roep. En ek het 'n vermoede, want dit is hoe impak werk, dit is hoe Alpha werk. Ek het 'n vermoede dat wanneer mense in 'n veilige genoeg omgewing is en wanneer daar nie 'n kerk is wat vir hulle sê hier's wat jy moet glo en hier's hoe jy moet dink nie, maar waar daar mense is wat kan sê hier's wat ek dink oor die lewe. Wanneer ons mense nooi na 'n gesprek oor die sin van die lewe en geloof en mense kan deelneem op 'n nie veroordelende manier, in so 'n veilige ruimte, dink ek, mense gaan iets beleef, hulle gaan oopraak vir die liefde van Christus en vir die roeping van die Here op hulle lewens, vir die hoop wat in ons lewe en dit is Jesus. So ek wil jou uitnooi, vir beide hierdie kan jy die Here vertrou. Jy kan hom vertrou, jy kan hom vra, Here, hoe kan ek hierdie roeping om 'n seën te wees, my engagement met die wêreld, hoe kan ek dit uitlewe? Maar jy kan hom ook vertrou, Here, U lewe in my en ek wil hê mense moet hoor van die hoop. Wat mense kan ek nou nooi na 'n gesprek toe oor die sin van die lewe? Waar kan ek miskien so 'n gesprek aan die gang sit? Impak, die hele impaktyd is gebou op ons kan die Here vertrou, want dit is sy sending. Dit is sy mission. Hy is die sendeling wat ons nou deel gemaak het van sy sending en daarom kan ons hom vertrou. En ek wil jou uitnooi.
Is jy bereid? Dis waaroor ons nou gesels. Is jy bereid om te sê, Here, hier is die doel van my lewe. Ek is deel van die sending, ek is hier om te seën, en ek is hier ook dat mense kan hoor. Hoekom is daar hoop? Want Jesus is koning, hy lewe, en hy het 'n doel, 'n plan, waarvan ons elke een kan deel wees. Sal dit nie wonderlik wees nie? Sal dit nie wonderlik wees, dat deur die hele tuinroete, daar iets van al twee hierdie dinge sal gebeur? 'N seën vir ons omgewing en mense wat deelneem aan gesprekke. Hoekom wil jy 'n seën wees? Want daar's hoop. Jesus lewe, hy is koning, hy het ook 'n plan met jou lewe. Kom ons bid saam en ons vertrou die Here vir dit wat hy vir ons gee in sy woord oor ons engagement met ons omgewing. Want dit is sy sending waarvan hy ons deel gemaak het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons deur die werk van Jesus deel gemaak het van U werk, U sending na hierdie wêreld toe en daarom het ons lewens betekenis en sin en doel. Dankie vir U liefde, dankie vir die hoop wat daar in Jesus is en dat U ons deel maak van 'n seën vir hierdie wêreld. Here, help elkeen van ons, gee vir ons 'n wysheid en insig deur die Heilige Gees, verligte oë van die verstand om nou raak te sien waar kan ons onsself beywer om goed te doen, om te seën, om 'n positiewe bydra te maak in omgewings. Gebruik ons om 'n seën te wees, Here. En Here, dan bid ons ook dat U ons sal help om gesprekke aan die gang te sit, dat die Heilige Gees geleenthede sal skep, oop deure sal skep, dat U ons sal help om mense te sien wat ons nou kan nooi na gesprekke toe. En dat U dit alles sal gebruik, dat mense die goeie nuus kan hoor, die hoop wat daar in Jesus is, ook vir hulle lewens. Ons bid, Here, vir hierdie 2 weke voordat ons begin met impak, dat U regtig in ons en deur ons sal werk, vir die eer van die naam van Jesus en die uitbreiding van U koninkryk. En ons bid dit in U naam. Amen. Vriende, dit was so lekker om saam met jou te kon kuier. As jy miskien nog steeds vrae het oor die impaktyd en die alfa video's wat ons gaan kyk en so aan, herinner ek jou, ons het ons toerustingsgeleentheid 11:00 by George vir oggend. Dis nou op die Sondag wat hierdie opname wys en dan 5:30 die aand by Mossebaai kampus. So jy is welkom om dit by te woon al gaan jy nie self host nie. Kom met al jou vrae en kom ons sien hoe die Here ons kan gebruik om 'n impak te maak in die tuinroete. Die Here seën vir jou, hê 'n great week.